Dit is natuurlijk een baie gewilde stokperk in Amerika. So die meeste van die skakels gaan jou terugvat na Amerikaanse skakels toe en hulle vraag gewoonlik geld daarvoor. So wees voorzichtig als jy op die internet werk om nie net sommer te betaal vir inligting nie. Praat met een collega, praat met een van ons genealogiese genootskapse vriende. Hoor net, is dit een plek waar ek moet aansluit en voldoende inligting gaan kry? Of is dit net een geldmaakskema waar jy inteken? En gewoonlik is die intekenkost is nogal duur, baie keer tot $9 een maand. En as jy nie een professionele navorser is nie, is dit nie van jou van baie werd, dit is nie baie werd om by die takke aan te sluit nie, so wees voorzichtig voordat jy daarmee wegspring. So ek wil graag hê dat jy met jou kennis deel met ander mense. As dit nie vir ander mense was nie, so ek vandag nie vir julle kon wys wat beskikbaar is op ander webwerwe nie. So as jy iets agtergekom het oor iets en is 'n oulike skakel, dan skryf in die e-pos of wanneer jou navorsing doen, skryf net 'n nota daar oor die bron waar jy dit gekry het. As iemand jou later kontak, dan kan jy hulle verwys na die bron. Ander baie handige webwerf is die First 50 Years Project, en dis precies wat hulle doen. Die eerste 50 jaar aan die Kaap, al die persone wat daai tyd geleef het, hulle is besig om al daai ou testamente te transkribeer. Nie allemaal van ons kan die sierskrif lees nie, en hulle het dit nou regtig baie mooi in 'n formaat gesit wat jy kan doen. En jy kan sien daar, hulle het 'n webblad daar wat sê welkom, en sê wat jy kan doen, en dan wat nou lekker is, jy kan daar deur al die families blaai. So hulle het 'n lys van al die families, jy klik op jou familie, en hulle gee baie mooi beskrywing daar van jou stamvader wat die land binnengekom het. Volgende een wat baie handig is, is die Departement van Binnelandse Sake. By die Departement van Binnelandse Sake kan jy ook geboortesertifikate gaan aanvra, jy kan ook huwelikssertifikate gaan aanvra. Hulle vra wel een stukkie fooi om dit te doen, dit vat bietjie lank, jy moet ook in een rij gaan staan om dit te doen, jy staan saam met al die mense wat paspoorte en hernuwings doen, staan jy in die rij. So, wees maar net geduldig as jy dit doen. Wat ook lekker is, hulle het 'n online diens waar jy kan kyk of iemand getroud is. Jy kan op hierdie webwerf ingaan en dan kan jy die ID-nommer van die persoon intik en hulle sal vir jou sê, ja, die persoon is of getroud of glad nie getroud nie. Baie keer is dit regtig handig. Dan, hoekom ons hier so is vandag, is oor verenigings. En wat baie lekker is van verenigings is, dat mense inligting deel. GISA is die een wat noodwendig begin het met alles. GISA is die ou RGN, sy data het oorgegaan na die Genealogiese Instituut van Suid-Afrika toe. Hulle is in Stellenbosch gesetel. So as julle ooit in Stellenbosch is, gaan maak 'n draai by GISA, gaan kyk bietjie wat se volumes het hulle daar reeds gepubliseer oor jou naam. Jy kan na GISA se webwerf toe ook gaan. Hulle gee al die familie luister daar en almal wat navorsing doen, stuur hulle inligting vir GISA. Begin daar. Geef my al die Diedriks inligting wat julle het en hulle e-pos dit vir jou of hulle stuur vir jou 'n DVD waarop die hele volume gepubliseer is. En ons het voorbeelde daarvan. En dit is die 7de fees in die jaar, so ons fees baie lekker. Dus, wie van u is die eerste jaar hier? Wow, baie, baie welkom. Dit gaan nie die laaste wees nie. Miskien het hande opsit, wie het geluister toe ook op Loslip gesels het? En as u geluister het, het u al gehoor, het ek 'n gedig voorgelees van J.P. Mulder, wat hy opgedra het aan die onbekende vrou. Nou, ek het hierdie foto gekry van my oupa en ouma Becker. Dit was so'n klein fotokie, en as jy uitstap, sal jy ook sien hier buiten, ek het my banier, wat ek genealogie al bekend stel, hulle foto gebruik, maar ek weet wie dit is, ek het al persoonlik geken, ek weet waar sy vandaan kom, Heidelberg te Struk, sy is vir my nie net een foto nie, sy is een mens, met haar persoonlikheid, en al die inligting rondom haar. So dit is my hartseer, as mense met foto's kom en sê, maar hulle weet nie wie dit is nie. Hier het ek bijvoorbeeld een foto, en dit is my mama wat daar voor staan. Sy was vast die skutte, en sy is toen nou getrouwd met my pa, Johan Bernard Becker. Hulle is getrouwd hier in Pretoria Oos, oorkant Loftus, waar groot rugby vanmiddag gelukkig eers 5:00 plaas vind, daar waar die studentenkerk. Ek het die voorreg gehad, dat my mama het 80 geword, en vir my nog self hier die foto kon gee, en vertel wie haar papie was, François Skutte, Anna Magdalena Kotse, en vir my haar herinneringe geskryf het, oor albei haar broers ook. Aan die linkerkant, is dit ook Jan François Skutte,
En aan die regterkant Daniel Skutte, hy is vernoem na die Kotsee oupa, Daniel Kotsee. Sy het dit vir my persoonlik nog kon meedeel en vertel oor hoe hulle haar, nadat sy vir hulle moes as klein sussie krieket telling luister, en toe hulle huis toe kom, toe sê hulle, wat is die telling? Toe sê sy net die springbokke daai tyd, nee, se telling, niks van die Engelse se telling nie. Toe het hulle haar krieketvelde gevat en haar geleer, hoe luister mens eintlik om regtig telling te hou. Sulke stories het uitgekom uit die herinneringe van 'n foto en dat sy kon vertel wie die persoon agter die foto is. Waarmee is ons besig? Ons wil kan kyk wat is ons afkoms? Soos wat ek my kursus ook sê van waar gehasie. Dit is wat ons dryf. En dit is ons hooftaak waarom ons ook nou vandag so lekker fees kan hou. Is ons wil almal weet, maar waar kom ons vandaan? En het mense vandag ook na my toe gekom en gesê, weet jy, my pa en ma was weeskinders. Ek weet so min van hulle, maar ek wil so graag weet. So dis 'n diep begeerte in elke persoon se hart om te weet waar hy vandaan kom. En dan het ek, wat daaruit vloei is, as mens vashak en jy weet nie waar om te begin nie, moet ons moet na die argiewe toe gaan. Dit het, ek dink is ook 'n belangrike aspek by die A's. Ons kan by familie vra soveel ons kan, maar op 'n stadium moet ons na die argief toe gaan en ook leer hoe gaan mens met daardie dokumente om. En dit kan die genealogiese genootskap, as mens by hulle aansluit, kan vir jou leer, hulle kan jou aan die hand vat en sê hoe gaan mens te werk om die argiefmateriaal ook te gebruik. En gelukkig is baie van die argiefmateriaal deesdae ook elektronies die verwysings beskikbaar. So mens hoef nie noodwendig, soos in die ou dae wat lekker is, Kaap toe te gaan nie. Jy kan sommer hier in Pretoria in jou huis, kan jy in die argiefdatabase soek. So ons kan julle help om op daardie pad ook te loop as dit vir jou vreemd is. Vanoggend is dit baie besig hier, baie mense het ons kom nader oor die voorie familiebond, oor die voorie families. En hier was net nou twee mans, heeltemal verskillende vanne, en toe staan die een en luister terwyl die ander een vra. En hy soek toe na 'n sekere oupa grootjie en toe vind hulle uit hulle is weer dieselfde oupa grootjie. So hier moet twee neefs mekaar by ons. Ek dink die genealogiefees is 'n wonderlike belewenis. As ek so om my kyk na die mense wat hier is, kan ek sien dat daar regtig 'n behoefte is vir mense om te weet van waar hulle kom. En vir ons as die EKK is dit vir ons wonderlik om hier te kan wees, omdat ons gebaseer is of ons ywer is om die geskiedenis van die Afrikaner te laat voortleef. Dink ek is daar nie 'n beter plek as om by 'n fees te wees wat die geskiedenis van mense se familielyne en wie hulle is en identiteite kom hervestig nie. En ek dink dit is vir ons ook die groot geleentheid om hier te kan wees en te kan sê, maar hier is 'n kultuurorganisasie wat graag hierdie geskiedenis vir die nageslag ook wil bewaar. En vir hulle ook die geleentheid gee om te kan weet van waar af hulle kom. En dit is wat die genealogiefees ook is te skep 'n gedeelte van iemand se identiteit. So dit is ons heerlik om hier te wees. Die atmosfeer is wonderlik en om al hierdie ouer mense te sien wat dit regtig geniet om hier te loop en boeke te kyk en net iets te hê vir die gemeenskap ook om te doen op 'n Saterdag. Nou goed, is Johan en Kenneth Limskagni is my jongste seun. En dit is die 7de jaar wat ons hier by die fees is. So die feit dat ons 7 jaar agter mekaar terugkom beteken ons kry seker iets van betekenis. Ek dink die beste ding van die fees is die mense wat jy ontmoet en die navrae wat jy kry en die inligting wat jy baie keer van vreemde oorde af kry. Van mense wat jy nie eens meer onthou nie wat skielik by jou uitkom. Dit is nogal indrukwekkend en interessant. Vandag is 'n baie opwindende storie, hierso het nou baie meer mense opgedaag as wat ons voor kon gehoop het. Dit was nou baie lekker en daar is nou alreeds van my haremsies wat hierso kom sit en ons het nou adresse en so al uitgeruim. En ek hoop ons kan in die toekoms verder werk. En ek sien met die ander stalletjies, dit is vreselik besig en die achtergrondgeluide vertel seker daai storie. En wat baie interessant is, net, mense kom na jou en sê lemmer, as hulle sê maar kriek, of so iets, net, maar somewhere along the line, as hulle familie van die lemmers, of iemand was een aangetrouwde kind, of wat ook al. Baie interessant, baie deursaam, wonderlik.
Van interessant het alweer, ek het hierdie boek uitgegee in 2005. Het oor die 33,000 name in en ek werk nou in die tweede uitgawe, ek het al meer as 10,000 name weer bygevoeg. Dit is van jaar 2014, die 7e genealogie en familie erfenis fees. En ons het wonderlike blootstelling gehad in die media, verskillende tydskrifte en die radio. En my verwagting is regtig hierdie jaar oortref. Ons het 'n heerlike opkomst gehad, baie belangstelling. En ek dink almal voel dit was 'n heerlike kuiergeleentheid, waarby verskillende familiebonde, ervare navorsers, kombineer met erfenisverenigings en genealogiese verenigings. Ek wil julle almal nooi om volgende jaar weer saam met ons te kuier. Moenie dit misloop nie.